Naam is Kenan Potgieter en ek is in graad 2 in Laerskool Hoërskool. My pa sê altyd, sport is nie alles nie, maar sport help met alles. Die albekende spreekwoord sê, 'n appel 'n dag waar die dokter wag, maar ek sê, oefening waar die dokter wag. Want het julle geweet, wanneer mens oefen, kry jou brein meer suurstof en vat dit al die vuil goed weg. Dit beteken, daar is meer plek vir ABC 202 Noord en Suid, as ook wat is die tyd? Onthou altyd, 'n gesonde jy is 'n huis vir die beste jy. Goeiedag, voorsitters, dames en here, of eers die sportmanne en sportvroue. Sport is belangrik vir ons kinders, omdat dit ons lewensvaardighede en selfvertroue leer. Deur aan sport deel te neem, help dit ons om suksesvol in ons lewens te wees. Judith Anketel het in 'n berig op Netwerk 24 op 30 Augustus gesê dat sportdeelname suurstof aan breinselle verskaf en dit stel 'n goedvoel hormoon vry wat ons welstand positief beïnvloed. Geen wonder ek voel soos 'n nuwe sixpence na 'n goeie oefensessie nie. Daar is twee lesse wat sport ons leer. Nommer 1. Sport leer ons van wen en verloor. Hoe om wen en verloor te hanteer. Sport leer ons van regverdigheid en om reëls te volg. Net soos in sport het die lewe ook baie reëls. Vanessa Marie de Tooy, 'n ou Protea netbalspeler, het in 'n artikel in die Stylvol tydskrif op 13 Mei 2023 gesê: "Saam wen ons lekker, maar ons moet ook saam kan verloor. Wees altyd veerkragtig, lig jou kop, daar is altyd 'n nuwe wedstryd om weer te probeer." Ek wil dan die afleiding maak dat sport ons leer hoe om wen en verloor te hanteer. Wanneer ons wen, leer dit ons om met waardigheid te wen, en wanneer ons verloor, leer dit ons om met nederigheid te verloor. Sport leer ons om beter te konsentreer. Ja, en dan is daar ons skoolwerk. In 'n navorsingsberig deur die Universiteit van Stellenbosch op 8 Mei 2023 word daar bewys dat sport ons fokus en konsentrasie verbeter, omdat dit die bloedvloei na die brein verhoog. Dit beteken dat ons vir langer periodes sal kan konsentreer, net soos 'n kat wat 'n muis dophou. As jy sport speel, word jou brein skerp soos 'n potlood. Dan doen jy beter in jou skoolwerk en jou huiswerk is sommer vinniger klaar, sodat jy weer kan gaan speel. So daar het julle dit. Sport is belangrik vir baie dinge en dit leer ons ook baie dinge. Onthou, sport is nie net vir sportmense nie, dis vir almal. Ouma, oupa, ma, pa, boetie en sussie. Ou president Nelson Mandela het een keer gesê, sport het die krag om die wêreld te verander. Sport het die krag om te inspireer en om mense bymekaar te bring Sport is die taal wat die jeug verstaan. So, ja, sport is dalk nie alles nie, maar sport help met alles vir 'n beter ek. Dankie voorsitters, dames en here, of eerder sportmanne en sportvroue.